kan ek vir u ietsie lees? Het gaan ongelukkig in Engels wees, maar ek wil vir u ietsie lees wat ek, ek sit een môre, en nou, hoekom nou dit in my gees in Engels opgekom het, weet ek nie, maar gelukkig is ek 'n plain Engelse ou, so ek kan nie goeie Engels praat nie, so almal sal dit verstaan. Hy sê, the passion of God for the human race. Hy sê, the love of God for the human race is beyond the human understanding. To God is not about right and wrong in the flesh, for heaven and for hell. It's all about the passion that God have towards the incapacity of creation to reach perfection and salvation and righteousness in his flesh. Because of the lack of this capability of the human race, his passion has forced him to create an escape for them. He is the spirit of life that made his abode in the human race for the simple reason to assist from the spirit to the flesh. Not like the human that wants to use the contaminated flesh to change the spirit, but from the spirit that is impregnated by the spirit of life to bring change in his life forth. For you to observe that the fruit in your life was birthed from God and not from your flesh. The presence of any fruit of the Spirit in your life is already a proof of your obedience in the Spirit life. Baie belangrik. And the victory that was created in your life creates an anticipation in your spirit for more victories. Maak het sin? The comparison of the fruit of the Spirit in your life towards the fruit of the Spirit is not, it's not a condemning comparison, but it's a comparison to cry out in victory for the victories that already been accomplished. Verstaan ons dit? And I can say thank you, Father, for your assistance. That victory in my flesh is already being accomplished. Thank you for wisdom not to fall in the trap again to contaminate that victory with flesh again. And Father, while I'm in prayer with you, I feel, luister, hierdie was vir my soos 'n eye-opener. Father, I feel that the next fruit that we should conquer, for example, whatever comes up in your spirit, should be this. And the Lord could say, no, that's not what I want you to conquer. He might sort of say no, for the reason that this one that comes up in your spirit is a bigger obstacle that prohibit my voice to come clearer to your spirit. Is dit nie wonderlik nie? Jy wil met iets, sê, Here, ek wil met hierdie vrug van die vlees werk, want hierdie vrug is vir my iets wat my struikelblok is, en die gees van die Here kan vir jou sê, nee, ek wil jy moet aan hierdie ene werk, want hierdie ene is vir my 'n groter invloed om deur te kom na jou gees toe. Is dit nie wonderlik nie? With this one out of the way, my abiding voice will create an ability for a more constant clear voice. Is it? This could be something that other people can revel in your life as something spiritual, but still an obstacle for the Spirit of God for a clearer communication. And without this blockage, God will be able to speak frequently to your spirit, so that deep can call unto deep, and spirit can call unto spirit, so that this what is born in your life is an offspring from God and not from the human flesh. En weet jy, ek het dit vir 'n groep manne gelees, en die reaksie op dit was, die Here, kom, ons moet reg wees. En toe gooi ek my hande in die lig en ek sê, Here, waar? Okay.
Ek wil vanmôre praat oor die transformasie van jou gebedslewe. Ek wil praat oor die transformasie. Kom, ek sê maar net gebed om tyd te spandeer, om tyd te spaar. En ek wil vanmôre vir u graag iets hê. Maak die Bybel vir my oop in 1 Korintiërs. 1 Korintiërs 12 hoofstuk 37. Ek gaan met dit beginne. As ons oor gebed en ek gaan grotendeels praat oor gebed. As ons oor die woord gebed praat en ons praat oor gemeenskap met God, is daar onmiddellik sekere dinge wat na ons tevore kom. Ons wil graag gou gaan afsonder. Ons wil gou graag eenkant wees. Ons wil gou graag, as daar iemand dalk by ons teenwoordig is, dan wil ons in 'n hoorbare stem en ons wil hard met God praat. En onmiddellik as ons hoor van gemeenskap, onmiddellik is daar, ek wil amper sê, veroordeling, ek bid nie genoeg nie. Of ek bid nie reg nie. Of daar is iets fout met my gebedslewe, want onmiddellik kom in my lewe sekere dinge op. Ek bid al jare vir dit en God antwoord nie. Ek vra vir dit en niks gebeur nie. Ek vra binne dit. En ek wil kyk of ek vanmôre die perspektief aangaande dit kan verander. Want jy weet, in die woord van die Here is daar baie plekke wat sê, alles wat julle die Vader in my naam vra, dit sal hy vir julle gee. En deur die jaar het ons die naam van Jesus Christus as 'n towerstafie of 'n towerformule wou beginne gebruik. En dan wil ons, ek wil amper sê, God probeer manipuleer en sê, in die naam van Jesus moet dit plaasvind. Nee? En ek wil vanmôre ook die regte perspektief omtrent dit ook bring. Right, kan ons, want Paulus sê in daai 1 Korintiërs 12:37, waar hy praat oor die gawes van die gees. Hy sê, 1 Korintiërs 12:31, nie 7, 1 Korintiërs 12:31, hy praat oor die gawes van die gees, en hy verduidelik die gawes van die gees, en hy sê hoe dit werk. Maar aan die einde van die gawes van die gees sê hy, beywer julle met die oog op die beste gawes, en ek wys julle 'n nog uitnemender weg. En dis wat ek vanmôre wil probeer. Ek wil probeer uitmunt om te kyk of ek in jou gebedslewe nie vir jou 'n beter of 'n uitnemendere gemeenskap met God kan bewerkstellig nie. OK. Want as ons na Johannes 16 toe kyk, wat die mense gebruik, ek wil spesifiek met dit begin, Johannes 16, wat die mense gebruik, waar hy sê daar in Johannes 16:22, hy sê van 6:22 af, julle het dan nou droefheid. Ons moet hierdie droefheid verstaan. Hierdie droefheid het ontstaan omdat Jesus gesê het, hy gaan van hulle weggevat word. Hy gaan sterf, hy gaan van hulle weggevat word. Julle het dan nou droefheid, maar ek sal julle weer sien en julle hart sal bly wees en niemand neem julle blydskap van julle weg nie. Kan jy sien, hy praat van, hy is by hulle, daar is 'n tydperk wat hy hulle weer gaan sien. Alright? Daar is 'n periode, kom ons sê dit 'n gaping. Hy sien hulle, daar gaan 'n periode wees wat hy hulle nie gaan sien nie, maar dan gaan hulle hom weer sien. Okay? In daardie dag sal julle my niks vra nie. Watter dag? Daardie dag. Watter dag? Die dag wanneer hulle hom weer sien. Alright? Voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle die Vader sal vra in my naam sal hy julle gee. Tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Bid en julle sal ontvang sodat julle blydskap volkome kan wees. Hierdie dinge, luister nou wat hy sê, hierdie dinge, vers 25, het ek deur gelykenisse aan julle vertel. Sien julle daar? Deur gelykenisse tot julle gespreek, maar daar kom 'n uur
wanneer ek nie meer deur gelykenisse tot julle sal spreek nie, maar julle openlik van die Vader sal vertel. Kan jy sien daar is 'n verandering? Kan jy sien daar is 'n verandering in wat hy probeer sê? Ek het met julle gepraat deur gelykenisse, maar daar kom 'n tydperk wanneer ek nie meer deur gelykenisse met julle sal praat nie. Ek sal julle openlik van die Vader vertel. In daardie dag sal julle in my naam bid. Sien jy die verandering? In daardie dag sal julle in my naam bid en ek sê nie vir julle dat ek die Vader aangaande julle sal vra nie. Want die Vader self het julle lief omdat julle my lief gehad het en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Kan ons die verandering sien? In daardie dag sal julle sal self die Vader vra. Met ander woorde, in 'n periode waar hy weggaan, van ek vir julle, is daar 'n tydperk wat jy die Vader in my naam kan vra. Maar daar kom 'n tydperk wat jy die Vader self kan vra, want dan is jy in my en ek is in jou. So jy hoef nie my naam as 'n toverformule te probeer gebruik om geesteswêreld te probeer manipuleer nie. Het jy die verskil gesien? So, wanneer ek in Christus is en Christus in my, het ek nie die naam van Christus nodig om die naam te gebruik nie, ek is in sy naam. Verstaan ons dit? Dit is een heeltemal ander konsep. Ek hoef nie die naam van Christus gebruik om die geesteswêreld te probeer manipuleer, sodat die geesteswêreld kan reageer op my voorgestelde geloof wat ek in die naam van Christus het nie. Ek onthou in my kort lewe, in my bekeringslewe, toe ek kort pas 'n Christen gewees het, het die ek kan maar amper sê die pilare van die kerk, as daar oor gebed gepraat word, dan sê hulle, ek skeur die hemel oop met my gebed, ek dring die hemel oop, ek maak alles uit my pad uit wat tussen my en God staan, my gebed dring deur tot my God, want God moet hoor wat ek sê. Maar is dit die waarheid? As God dan binne my is, deur wat wil ek breek? Ek kon in my jong Christen lewe een ding nooit verstaan nie, dat mense sê ek bid en dit voel vir my ek bid teen die plafon vas. Dit voel vir my of God nie hoor nie. Maar soos wat ek groei, vra ek maar Here, ek is dan die tempel. Ek is dan die plek waar jy kom woning maak. Daar's mos nie 'n plafon tussen my en God nie. Christus het dan die hemel geskeur toe hy aarde toe gekom het, sodat sy vertelling aan Nathaniel was, jy sal die hemel geopen sien, jy sal sien hoe dat engele opdaal en neerdaal op die seun van die mens. En ons het gesien in Getsemane hoe die engele hom kom bedien het. En ek kon nooit verstaan, Here, hoe is dit dat 'n mens teen 'n plafon vasbid? Ek kan nie deurbreek nie. Die ou mense het die stelling gehad, ons gaan deernag bid tot ons deurgebreek het. Deur wat? Ek kon dit net nooit klein kry nie. Ek het saam gaan bid. Ons het my kinders en my vir ons het deernagte gebid. En dan staan hulle op en dan sê ons het deurgebreek. Ek het nooit ervaar wanneer het ek deurgebreek nie. Ek kon nooit die deurbraak in dit ervaar nie. Maar ek kon gemeenskap met God in hy tyd ervaar. Ja, dit kon ek ervaar. Maar ek het nooit die deurbreek gekry nie. Miskien het ek nie reg gebid nie, ek weet nie. Christus sê, wanneer ek klaar is om met gelykenisse te praat, dan sal jy direk met die Vader praat. Want ek en die Vader gaan by jou kom woning maak. Ek het van God uitgegaan, ek keer terug na God toe. En ons gaan by jou kom woning maak.
As ek daardie konsep verstaan van Johannes 4:24, God is gees. En die wat om aanbid, moet om in gees en in waarheid aanbid. En as ek in die geestesrealm is, luister vanmorgen, as ek in die geestesrealm is, waar is die plafond tussen my en God? Hy sê dan, jy sit saam met my in hemelse plekke, saam met Christus Jezus, so waar sal die plafond tussen my, waar sal die plafond tussen my en die geesteswereld wees? So iets anderste moet plaasvind. Willem geef vir ons een voorbeeld. Hy sê in Johannes 4:24, ek het het gesê, God is gees, en die wat om aanbid, moet in gees en in waarheid aanbid. Net een bykie logika by die stelling, wat my in gees en in waarheid moet aanbid. Met ander woorde, as ek nie besef wat is my geestestoestand, en ek weet nie op wat die waarheid gebaseer is nie, hoe sal ek God in waarheid kan aanbid? As ek nie in die geestes, of as ek nie my geestespositie besef nie, en ek besef nie wat die waarheid is waarop my positie gebaseer is nie, hoe sal ek God in gees en in waarheid kan aanbid? Dan kom daar dinge wat mens die vlees kastei. Die vlees kastei om godsdienstige rituele te openbaar, om te dink dat hy God gaan manipuleer om sekere dinge te laat bewerkstellig. Jy sal onthou dat ek verlede week gepraat het oor geloof. As ons nie weet wat die waarheid is, aangaande die posisie waarin God my geplaas het, in die geestesrealm, wat my toebedeel is nie, het ek geen voet om op te staan nie. En dan het ek geen geloof nie, want op wat baseer ek dit? Op alleen in die vleesteswereld. Hoor jy wat ek sê? As ek nie weet wat my posisie is nie, en ek weet nie wat God aangaande my gesê het en aangaande my beloof het nie, op wat is my geloof gebaseer? Want geloof is uit die gehoor en gehoor is deur die woord van God, soos ons verlede week. So op wat baseer ek dit? Ek gaan, omdat ek het nie weet nie, in my vlees iets probeer genereer. Ek gaan iets probeer genereer. En ek gaan vir my goddelike of godsdienstige rituele genereer of maak of tevoorskyn laat kom, sodat ek godsdienstig in my vlees wandel wees, om te hoop dat God gaan dalk hoor wat ek sê. Ek wil jou help vanmorgen. Ek sê nie, hierdie dinge is verkeerd nie, asseblief in Jesus naam, wees, het godsdienstige maniere, dis reg. Ons is nie hooligans nie. Ons is gered. Ons is Godse kinders. Hy sê die enigste struikelblok, of die enigste wet, ek wil nou sommer myself bykie net, die enigste wet, die enigste struikelblok wat daar in die godsdienst as die kind van God is, wat in Christus Jezus is, is pas op dat jy nie vir jou broer een struikelblok word nie. Dis die enigste ding. Dis die enigste wet wat daar is. Maar nou wil ons godsdienstige rituele produceer, is die woord dat ek gesoek het. Godsdienstige rituele produceer om te dink, God gaan hier die ou hoor. Heere, want hoor hoe bid hy. Hoor hoe skreeuw hy ten hemele. Die duivel is nie bang vir hierdie ou nie, want hierdie ou is nie bang om sy stem te verhef nie. Maar is dit die waarheid? Ek dink nie so nie. Want as ek weet, dat God is lewendig binne in my, vir wie skreeuw ek? Ek vraag, weet jy, dit was vir my, jy kan my vrou vraag te my rug, as daar nou over in die kerk kon opstaan en haar bid, ek is nommer 1, jy kan haar vraag, ek kon bid, maar wie het ek probeer beindruk?
En ek moet vir jou sê, baie van die gebede wat mense beïndruk het, nie een antwoord op gehad nie. Askies toch. Want het was gegenereer uit een godsdienst geproduceerde houding en nie van uit die waarheid van uit die geesteswereld nie. Hoor jy wat ek sê vanmôre? Ek wil jou help vanmôre. Moenie iemand met jou gebed probeer beïndruk nie. Jy beïndruk God nie, want hy weet wat in jou hart aangaan. Hoor jy wat ek sê vanmôre? Jy kan God met geen woord beïndruk nie. Hy weet wat is lewendig in jou hart. En bid uit jou hart, uit jou gees uit, man. Nie uit jou kop uit nie. dit is die ding wat die Here my probeer gee. Ek wil jou pregnant maak met my gees, sodat uit jou gees uit kan voortkom wat uit my uit. Ekskuus vir die woord, maar dis toch alledaagse ding. Nou sê die Here vir ons in Matteus 6 vers 8. Woe, het ek nie Matteus nie, ek het nie eens na Matteus geskryf nie. Matteus 6 vers 8, ons allemaal ken hom. Dis die gebed wat hulle sê, dis die gebed van die Here, wat nie die gebed van die Here is in Matteus 6 vers 8, ja, ek moet net nie by 8 vers 6 kom. Almal sê dis die gebed van die Here. Die Here se gebed vind ons in Johannes 17. Hierdie gebed is waar die Here die ouens probeer van godsdienst af wegkry. Die Here se gebed is in Johannes 17, waar hy gebid het nadat hy opgehou het om met gelykenisse te praat. Hoor jy wat ek sê vanmôre? Nadat hy opgehou het, so waar in Johannes 16 gesê het, ek praat met julle deur gelykenisse, maar daar kom 'n tyd wanneer ek met julle openlik van die Vader sal praat. En daardie gebed in Johannes 17 is 'n geesgevulde gebed waar Christus vir ons sê, wat gaan plaasvind as hy terugkom? Vader, laat hulle een wees soos u, ek met u, u met my en ons met hulle. Dis sy gebed. Hierdie een is waar hulle geleer het om uit godsdienst uit te kom. Laat u wil geskied. Wat is sy wil? My heiligheid. Wie het my heilig gemaakt? God. Moet sy wil nog geskied? Nee, as ek hom aanvaar het, is sy wil geskied in my lewe. Askies, laat ek het nou sê. Ok. Nou sê in Matteus 6 vers 8. Moet dan nie soos hulle word nie, want hulle weet, want julle Vader weet wat julle nodig het, voordat julle hom vra. Matteus 6 vers 8. Askies, hy weet wat ek nodig het, voordat ek hom vra, nou waarvoor vra ek hom? Hy weet wat ek nodig het voor ek hom vra, so waarvoor vra hy my? Waarvoor vra ek hom? Om hom te probeer beïndruk? Of om vir mense te wys ek kan bid? Waarvoor vra ek hom? En die enigste, hoekom ek dit gesê het, omdat gees nie met gees geïnkorporeer is nie. Dis sy gebed. Hy sê die heidene bid vir hierdie dinge, maar julle Vader weet wat julle nodig het. Nou is die vraag wat in by een mens inkom, hoekom bid ek dan? Hoekom vraag ek God dan goede? Hoekom bid ek dan? Wat is die nut van my gebed? En dis wat ek vanmôre wil wakker maak. Ek wil jou transformatie in jou gebedslewe met God te bied, of ek wil 'n verandering in jou gebedslewe bewerkstellig. Sê ek, jy moet nie bid nie, ek sal in my lewe dit nooit sê nie. Want ek ervaar in my eie lewe, ek wil amper sê die plesier, die genot van gemeenskap met God. Maar gemeenskap met God en gebed met God gaan nie oor 'n resitasie of 'n shoppinglist voor God nie. Here, as jy vir my dit doen, sal ek vir jou dit doen. Dit is onchristelik. Dit is om 'n afgod te aanbid wat jy wil probeer manipuleer, wat hy lewendig moet maak om word om vir jou iets te probeer genereer. Ek sê dit oor die lig. Ek kan God nie manipuleer nie.
Ek wil my hele preek vorentoe gaan. As iets in jou gees nie lewe nie, kan het in jou vlees nie manifesteer nie. En daar is een methode of een manier wat God voor ons in sy skrif sê, hoe om dit levendig te kry. En as dit in my leven levendig is in my gees, het ek hoop om uit te spreek in geloof, dat dit wat in my gees lewe sal manifesteer in die vlees. As ek nie weet wat God sê nie, het ek geen geloof nie. Prysdierig. Kom ons bly na Habakuk. Habakuk hoofstuk 2. En hier wil ek vanmorgen vir jou iets uitwys. Dis baie na by Habakuk, Sefanja, Haggai, Sagaria, Maleagi. Hierdie Habakuk moet ons besef is in diezelfde tydperk wat Daniel was. Hierdie ons was in ballingskap. Esegiel, Daniel. Hulle was in ballingskap weggevoer. Hulle was nie Habakuk, Sefanja, Haggai, Sagaria, Maleagi, die vierde laaste boek in die Ou Testament. Hulle was in ballingskap. En hierdie ons sit in 'n posisie waar hulle nie eens van God weet meer nie, dat hulle so weggevoer onder verdrukking en ballingskap, dat hulle is geforceer om Kores en Darius en al die ons hulle afgode te aanbid. En nou vraag Heere, hoekom laat jy my al hierdie goede sien? Want die Heere vat hierdie ou in die gees en hy vat hom Jerusalem toe. En hy sê, Heere, hoekom laat jy my hierdie goed sien? Ek gee jy net so'n bietjie achtergrond. Nou sê daar in Maleagi 2, vers 1 en 2, Habakuk, hoofstuk 2, hoofstuk 2, is jy daar, misschien is een bykie kans, Habakuk vraag die vraag vir die Heere, en hy sê, Heere, hoekom roep ek in die antwoord nie? Jy kan het maar gaan lees aan Habakuk 1. Hy sê, Heere, ek roep in die antwoord nie. Nou kom hy in Habakuk 2 en hy sê, op my wagtoring wil ek gaan staan, en my op een skansmuur stel, en ek wil speer om te sien wat hy in my sal spreek. Sien jy dit daar? Wat hy in my sal spreek, en wat ek op my klagte moet antwoord. Toe antwoord die Heere my en sê, skryf die gesig op, graveer dit op tafel, sodat hulle dit in die verbygang kan lees. Met ander woorde, die Heere gee hom 'n instruksie, van dit wat in sy gees lewendig is. Hy sê, ek wil op my wagtoring gaan sit, en ek wil sien wat God vir my binne in my gees gaan sê. En dit wat God vir my binne in my gees sê, dit sal ek in my vlees laat manifesteer. Wat wil ons doen? Ons wil vanuit die vlees die geesteswereld probeer manipuleer. En God sê, gaan sit op jou wagtoring, en kyk wat ek vir jou in jou sal sê, en wat ek in jou sal sê, sorg dat jy dit uitvoer. Hoe het Moses die uitleg van die tempel ontvang? Van sy gesig op die berg. So wat is my gemeenskap? My gemeenskap of my God in God, of my gebeds met God, of my verhouding met God in gebed, gaan nie oor woorde nie. Dit gaan oor stil wees, en weet wat die gees van God sê. Willem, wys vir my aan 'n voorbeeld. Ok, ek gaan. Jesaja 30. Ek wil weer sê, dat woorde manipuleer God nie. Woorde vanuit die mens manipuleer God nie. Maar God ingeplante woorde bring voort wat jy sê. Ek wil het weer sê. Mens woorde manipuleer God nie in gebed nie. Maar Gods woord in die mens bring voort wat God gesê het.
Hij manipuleert die zichtbare wereld met dit wat God zegt. Anders kon God niet in die geesteswereld gezegd, laat daar licht wees niet. Hij kon niet gezegd, laat die planten voortbrengen, als die geesteswereld het niet kon genereren, nie, als ik het zo kon zeggen. En omdat het in zijn geest geleefd heeft, heeft God het uitgespreid. En als het in jouw geest niet leven, nie, wat bid jij? Jesaja 30. Halleluja! Ik wil jou motiveren vanmorgen. Ik wil vanmorgen voor jou sê, as jy na God toe gaan, stop jou shoppinglist. Hoor je wat ik zeg vanmorgen? Stop jou shoppinglist. God weet jy wil een parkering in die dorp hê. God weet jy het een brood nodig, man. Stop jou shoppinglist. Hy gaan dank vir sê, hy gaan dank vir jou in jou geesteswereld sê, die brood wat jy nodig het, roep net so bykie en sê, Willem, kom lever een brood af. Ek gaan vir jou in my eie leven, terwijl ek nou daaraan denk. Ons staan in Margate op die vispier, op die pier waar ons vis vang, die shad loop, ja, dit loop, en dis net shad, en dis net shad, en ek hardloop uit sardines uit. En jy weet, as een visserman, jy vat nie sy sardines nie. Nou sit ek daar op die pier, en ek sit ek in die zin, en ek staan op, toch, lieve vader, en ek skreeuw, Christina, bring vir my sardines. En die mense kyk my so, en die ander oom om Gert kyk, hy sê, is reg. 10 minuten later, toe stop my vir hom de bok sardines op die pier. Is dit toevallig? Ek dink die so, dank God, sy het gehoor. Anders toe moes ek my visstok daar los, en winkel toe loop, en gaan sardines koop. Ek wil vir net demonstreer dat as iets uit God gebore is, moet die skepping van God reageer op die woord van God. Hoor jy wat ek sê vanmorgen? As iets uit God gebore is, moet die skepping van God op die woord van God reageer. As die skepping van God nie op sy woord gereageer het nie, sou jy nooit gereageer het op die uitnodiging van die evangelie van Jesus Christus nie. Nou, ek wil vir jou sê vanmorgen, as het in jou leven, as iets vanaf God in jou, die levende geest, die geest wat leven gee in jou iets gebore het, of in jou geest gebore het, het die natuur nie een ander uitweg as om voor te bring wat God sê nie. En as een rede hoekom ek dit vanmorgen hier preek in hierdie plek, hierdie leebanke gaan stop van vandag af. Want ons gaan in hierdie week voor God stil raak, en die dinge wat nie bestaan, die roep asof dit bestaan, omdat God dit levendig in ons geest gemaakt het. Heer, lyk my, ek gaan alleen nog bid. Jesaja 30 vers 15 sê, want so sê die Heere, Heere, die Heilige van Israel, in terugkeer en rus, lê jou heil, in stil wees en vertrouwe, bestaan julle krag. En Israel wou nie, maar God sê vanmorgen, as jy wil, in stil wees, en in rus, en in vertrouwe, bestaan jou krag. Hoekom sal hy dit sê? In jou situasie van, kom ons sê dit maar van die woeling en verdrukking en zwaar kry in die lewe. As jy net daar die geleentheid kan skep om rustig voor God te raak en te hoor wat die Gees van God vir jou sê, vanuit dit wat die Gees van God gesê het, sal jou krag of die krag van God deur jou lewe geopenbaar word. Want het kom vanuit jou uit. Want God wat in jou is, is groter as hy wat in die wereld is. En wat probeer ons? Ons probeer die God van die wereld manipuleer deur die vlees om die God van die geest te laat reageer. En dit werk net anders te om. En nou raak ons verbouwereer, want ek sit, ek het nie finansies nie, ek sit, ek kan nie my huis klaar maak nie, my karse paiement moet betaal word, ek sit en ek raak verbouwereerd. Nee man, ek kon gereageer het, ek kon in depressiviteit verval het, ek kon angstig geraak het,
ek kon soos 'n leeu moet rondgeloop het en alles stukken geslaan het, of ek kon rustig in God geraak het. En ek het die besluit geneem om God te kies, nie die omstandigheid nie. Amen. Hy sê in stil wees en rustigheid. So ek wil net vir jou sê, so wat Paulus sê, ek vertel jou hierdie ding omdat ek die ondervinding daar het net. Dis hoekom ek het vir jou sê. Paulus sê, ek sal vir jou iets probeer vertel wat God deur my lewe gedoen het. Oké? Okay? Ek het twee voorbeelde gegee uit my eie lewe. En dis hoekom ek het vir jou vanmôre probeer sê. Moenie die hoorbare wêreld vanuit jou vlees uit probeer manipuleer nie. Ek geef jou goeie raad vanmôre. Moenie as jy in jou bidkamer gaan op jou knieën sak, die Bybel oopmaak en 'n klomp goed aframmel voor God nie. Raak stil voor God. Gee God se kans om met jou te praat. Want God weet wat jy nodig het. Hy kan dalk net vir jou sê, wat is die manier om dit tot bewerkstelliging te kry, dit wat jy nodig het. Hy kan dalk net vir jou sê, hoe om dit te bewerk, sodat jy dit kan kry. Maar nou wil ek God probeer manipuleer vir iets wat hy alreeds weet. Hoekom raak ek nie stil en hoor wat hy in my sê en dan sy skepping aanspreek om voor te bring wat hy sê nie? Elke ding in hierdie wêreld, ek het dit al gesê, daai klank, daai speaker wat daar lê, dis iets wat in iemand se kop en in sy gees geboorte gehad het. Toe dit in sy gees gebore is, toe kon hy daai ding met sy hande laat produseer. Hierdie banke, hierdie brille wat ek sien. Elke ding wat jy met jou in jou fisiese oog sien, was eers 'n gedagte in iemand se kop. En daai gedagte het hy lewe laat kry. Nou as 'n mens wat ongered is, sy gedagte laat lewe, hoeveel sal die skepingswêreld van God nie reageer op sy lewende impulse van sy gees nie, as hy dit dan geskep het deur die spreek van 'n woord? Alles wat jy sien in hierdie wêreld, alles. Willem, ek wil vanmôre vir jou baie goeie voorbeeld uithaal in die lewe van die Here Jesus uit, in Johannes 11. Ek wil vir jou baie goeie voorbeeld uithaal, want jy kan nou vir my sê, okay Willem, ja, ek hoor wat jy sê, maar kom, ek wil vir jou ding in Johannes 11 gaan uithaal. Johannes 11, kom ons vat sommer daarvan vers 41 af. Jy weet, dit is die dood van Lazarus. Lazarus is dood, hy is 4 dae dood, hy begin al stink, hy sal begin al om vrot te raak van binnen af. En nou sê hulle, hulle neem die steen weg waar die oorledene lê. En Jesus het sy oë opgeslaan, luister wat hy sê, Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank u dat u my lees, wat lees jy daar? Dankie dat jy my gaan verhoor. Dankie dat jy my verhoor het. Met ander woorde, hy het alreeds met sy afsondering met God die antwoord gekry op hierdie uitroep na Lazarus toe, om hom uit die dood uit te gaan. En wat sê daar? Ek het geweet dat jy my altyd verhoor, maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek het gesê sodat hulle kan glo dat jy my gestuur het. Met ander woorde, Lazarus se dood het in sy gees alreeds gelewe toe hy in Jerusalem was. Hy het net gegaan om die natuur te laat reageer op die impuls van God in sy gees. Hoor jy wat ek sê vanmôre? Kom van jou shoppinglist weg. Raak stil voor God. Gee sy gees 'n kans om met jou gees te kan kommunikeer, sodat daar bevrugting kan plaasvind.
En vanuit daar die bevruchting kan voortkom wat uit die hart van God uit is. Niet uit jouw hart uit, nie, want God weet, jij vraagt dan voor 1 miljoen, hij het al 2 miljoen in gedachten. Prijs die Heere. Paulus sê in Kolossense 3 vers 2, ek gaan het vir jou sommer, ek sien ek het baie nabij. Kolossense 3 vers 2 sê, bedink die dinge wat daar bo is, waar Christus aan die rechterhand van die Vader sit. Waar sit jy? So ek moet God de kans gee, dat sy geest my kan beïnvloed, om te kan dink wat God in gedagtes en die geestes realm het, zodat ik oorwinning oor dit kan krijgen. En ik wil God probeer manipuleer met woorden. God is niet manipuleerbaar. En als ik niet een woord van God heet, niet luister, die hele Hebreërs, al die geloof, helden van God, is gebaseerd op één ding. Hulle het gehoor wat God zei. Nu het een ark gebouw, met God gezet bouwen ark. Abraham het sy seun geoffer, omdat God gezet offer jou seun. Sarah het kinders voortgebring, omdat sy God getrouw geacht het. En zo kan ik aangaan. Omdat hulle woord van God gehad het. En zonder een woord van God het jy geen geloof om op te staan. Want als God jou een woord gegeet, het jy een hoop op daar die woord. En wanneer jy daar die hoop uitgesprek het, het jy geloof in die hoop wat God beloof het. So geloof is een vaste vertrouwen op die dinge wat ik hoop. En dit lever die bewijs van die dinge wat ik niet gezien het nie. Halleluja. Raak stil voor God. In jou binnenkamer raak stil voor God. Gee God de kans om te praten. Blijf bykie stil. Gee God de kans. Sê, Heere, spreek. Betekent van dit een week, want jy is nie geoefend daaraan. Die Paulus sê vir Timotheus, beoefen jou in die godsaligheid. Jy mis te dank voor een week, jy mis te dank voor een maand, maar wanneer dit deurgebreek het, het jy een transformatie in jou gebed, dat jy nooit weer naar dit toe sal terugkeer. Hy sê, as dit nie gebeur nie, hy sê al daar wikking, wacht daarop, dit kom. En die enigste ding wat het kan verhaas, luister vanmorgen, is hoe stiller jy voor God raak. Hoor vanmorgen wat ek sê, hoe vinniger jy die enigste manier om dit te kan verhaas, is hoe stiller jy voor God raak, en jou geest forceer om te luister. Weet jy wat gebeur, as jy nou daar in die more staan, en jy maak die Bijbel op en jy bid, dan blaf jy hond, en dan wil jy toilet toe hardloop, en dan is jy so lus vir koffie, en dan is dit, en dan is dit, en die vrouw sê, man, lê nog so bykie in die bed, en al haar die dinge, gaan jou probeer verhinder, om stil te raak voor God, want in stil wees, lê jou kracht, want die kracht van God, word voortgebring, uit jou zwakheid. Daarom kon Paulus sê, as ek zwak is, pas op, dan is ek sterk. Want dan kan ek reageer op wat God sê. En ek kan die dinge roep wat nie bestaan nie, as op het al, kan ek nog een versie gebruik. Romeine 12 vers 2. Ek dink ek het dit genoem, ja ek het dit genoem. Romeine 12 vers 2. Ek beloof jy, ek maak binnen 2 minuten klaar. Romeine 12 vers 2 sê, en word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie. De Romeine 12 vers 2. Hy sê, word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word veranderd deur die vernieuwing van jullie gemoed, zodat jullie kan beproef wat die goede, welgevallige en volmaakte wil van God is. Mijn gemoed kan net vernieuwen worden wanneer dit met God in aanraking gekomen is.
My gemoed kan net vernieuwe word, wanneer dit met God in aanraking gekom het. Want God se gees praat met my gees, dat ek kind van God is. So ek kan aan hierdie wêreld gelykvormig word, deur in gebed aksies in te gaan. Ek sê nie, luister vanmôre, ek sê nie dis verkeerd nie, ek help jou vir 'n beter gemeenskap met God. Jy kan in gebed aksies ingaan. Jy kan deernag bid. Ek hoop ons doen dit eendag. Ons kan deernag bid. Ons kan daai. Maar bevrugting kan net plaasvind met kontak. Julle vroumense weet presies waarvan ek nou praat. Bevrugting kan net plaasvind met kontak. Sonder kontak met God se gees kan jou gees nie bevrug word. Askies, maar dit is net die waarheid. As jy nie stil raak en God 'n kans gee om jou gees binne te dring nie, te luister wat die gees van God sê nie, kan daar geen geboorte plaasvind. Dis net jammer ek het nie my boekie nie. Ek het 'n vrou wat swanger is, wat geboorte moet gee, maar geboorte kan nie plaasvind nie. Geboorte kan net plaasvind wanneer jou gees met God se gees kontak gemaak het en dan kan dit voortbring in die sigbare wêreld wat lewe in die onsigbare wêreld. Ek wil saamvat vanmôre. Vir jou sê, moenie na God toe gaan in gemeenskap met God met 'n shoppinglys nie. God weet wat jy nodig het. God weet wat jy nodig het. Die sigbare wêreld weet nie wat jy nodig het nie. Maar as jy vanuit die geesteswêreld die sigbare wêreld aanspreek wat lewe binne in jou, kan die sigbare wêreld produseer wat God sê. Ek sê weer vanmôre, ek sê nie jy moenie bid nie, asseblief in Jesus naam bid. En Paulus sê, ek gaan nie vir God bid nie, ek wil hê julle moet bid sodat julle kan sien God reageer ook op julle gebede. Om my die tronkie te haal. Asseblief bid. Maar wat ek jou vanmôre sê is, beoefen jou dat jou gees met gees kontak maak. Raak stil voor God en gee sy gees 'n kans om met jou gees te kan praat. Ek wil 'n stelling maak, as jy sukkel met iets in jou lewe waarvan jy ontslaaf wil raak, as jy sukkel met, en dit maak enige toestand, as jy sukkel met iets in jou lewe waarvan jy ontslaaf wil raak, dat gees met gees kontak maak en dit val automaties af. Vader, baie dankie, dat ons in die woord kon sit, Vader. Dankie dat ek kon oordra dit wat in my hart lewendig was. En Vader, dankie dat dit